ons moet weet. Maar oor na iets heeltemal anders. Verlede week het 50-50 se Albertus 'n sopkombuis, 'n luukse huis en 'n argitek se kantoor besoek wat almal uit cannabis gemaak is. En hy het ons met ietwat van 'n vraag gelos. Vandag hervat Albertus sy verkenningstog oor hierdie onderwerp met 'n besoek aan 'n afgeleë streek in Suid-Afrika, waar gemeenskappe wat beskik oor 'n moontlike sleutelstuk van die legkaart, hulle self in 'n taamlike penarie bevind. Kwakuvakala uba likhonto ezayo engakaveli vele ukugquma amawa. Ndiyoyika ngoba kaloku ndiyazi ubuzisa umkhuhlane. Sibeleke abantwana sinkqonkqozele sibaleke sigcwale ihlathi. Sibamba gqithe kunjalo nje sibetha. So wat was hierdie gevaar wat met soveel mag en geweld beveg moes word? Cannabis is een van die oudste plante wat al vir meer as 5000 jaar in verskeie dele van die wêreld vir kos en medisyne gekweek en gebruik word. Ons het ook ons klere van die plant gemaak. Papier waarop die Bybel gedruk is, doek waarop beroemde kunstenaars geskilder het, tou en selfs seile om die oseane te verower. In die vorige episode het ons die negatiewe impakte van die boubedryf op die omgewing ontdek en die potensiaal van kalkhennep om dit om te keer, 'n boumateriaal wat van hennep of hemp gemaak word. Dis 'n lae tetrahydrocannabinol variasie van die plant wat jou nie kan bedwelm nie. Ons het Mama Nompilo ontmoet wat 3 maaltye 'n dag aan die mees kwesbares in haar Khayelitsha gemeenskap verskaf. Die kos bevat hempvoedingsstowwe en haar sopkombuis is van kalkhennep gebou. En ons het 'n hele spul pioniers en kenners ontmoet wat hemp as boumateriaal ontwikkel om die lewenskwaliteit van Suid-Afrikaners te verbeter. Die kragtige vloei van die Umzimvubu rivier het 'n ruwe vallei tussen die heuwels van Pondoland uitgekalwe. Vir geslagte lank al kweek mense hier 'n unieke cannabisvariëteit. Die kragtige medisyne, deel van hulle kultuur en geestelike praktyke en hulle belangrikste bron van inkomste. Insluitende die Mkwatla-familie. Hulle gebruik geen water en geen plaagdoders nie. Die enigste gif is deur helikopters gespuit wat enige tyd kon opdaag. Damon Grouten is 'n ontwikkelingssosioloog wat vir sy meestersgraad na kleinskaalse cannabisboerdery en landelike ontwikkeling in Pondoland kyk. Farmers in this area in Pondoland in the Eastern Cape, South Africa, have been farming cannabis for multiple generations. Cannabis is eers omtrent 100 jaar gelede onder Britse koloniale heerskappy onwettig verklaar. En in die 1980s het owerhede begin om gif te spuit. Sibeleke abantwana sinkqonkqozele sibaleke sigcwale ihlathi. Esibetha abotshwa kothe wacholakala. Sisokola sinjalo sahlala onhlungu ke. And then they was spraying outside the field of cannabis. So even the glass was affected, even the people they was affected at that time. Iba idle kaloku okwakwayena phayana. Ibole ngaphakathi isibilini, imfuyo esifuyileyo. Na omtrent 30 jaar hiervan het 'n 2015 hofinterdik die spuitery tot 'n einde gebring. En nou is daar 'n nuwe visie. The products that are to be eked out of hemp and cannabis are in great demand around the world. We want to harness this so that we can unleash the energy of our ordinary farmers, especially in the Eastern Cape, as well as in KwaZulu-Natal, particularly in the Pondoland area. Aan die ander kant van die land het ek 'n Bo-Kaapse gastehuis beleef wat van hempkriet gebou is. Dit behoort aan Wolf, 'n Suid-Afrikaanse argitek wat 'n absolute pionier in hempkonstruksie in die land is. Ek het nou vir my 'n smoothie van hemproteïene gemaak voordat ek gestort het en hempseep, hemp shampoo, hemp skeerseep en hemp deodorant gebruik het en toe vir myself lekker vars hempklere aangetrek. Maar die heel beste is dat ek verlede nag in hierdie hemphuis kon slaap. En ek het baie lekker geslaap. Het is stil hier binne, die temperatuur is lekker en mens kan amper die mure voel asemhaal. En dis die heel beste, is daai wete dat hierdie materiale is nie gemyn en die omgewing en die proses besoedel nie, maar 80% daarvan is letterlik aangeplant
het koolstof uit die atmosfeer uit opgeneem en suurstof tot die omgewing bygedra. 'n Boumateriaal wat letterlik klimaatsverandering kan help omkeer deur koolstof-negatiewe geboue te skep. 'n Paar blokke van die gastehuis is een van die wêreld se grootste hempkonstruksies besig om vorm aan te neem. En Wolf is die argitek. It needs to be fully verified, but as far as we know, this is currently the tallest building to utilize this amount of hemp in the world. Roger Buttress is die konstruksiekontrakbestuurder. It's not often that in one's career you get an opportunity to be involved with a job with so many varied new materials. Kan die boubedryf 'n wapen in die stryd teen klimaatsverandering word? This is definitely, the pinnacle at the moment, but I look forward to many more bigger, more exciting projects. We've already extended it to another project as well. And while the high-level principles remain the same, there are some key differences in the hemp, obviously. Een van die sleutelvoordele is dat selfs hempbouafval gebruik kan word om grond te verryk in plaas daarvan om dit te besoedel. I think for me it's a benchmark of recycling. Certainly, it's a very good example of how sustainable products can be used very, very easily. So, hoeveel hemp het jy vir 'n 12-verdieping gebou nodig? We utilized about 70,000 blocks. Each block has about a kilo of hemp in it. Altesaam het hulle 72 ton hemprokkies nodig gehad, maar kon dit nie in Suid-Afrika kry nie. The Drugs and Drug Trafficking Act, they still see cannabis, the whole plant, any product thereof, any portion thereof as an undesirable dependence-producing substance. So that they banned the whole plant, even the cultivation of the plant for construction, for food. Sjoe, daar is werklik baie om aan te dink. As jy net ons kan help om koolstof-negatiewe geboue op te rig, hoekom is hierdie gemeenskappe dan nie deel van die oplossing nie? Ons sluit na die breek by ons aan om uit te vind. When it's reversing the global warming effect, I don't see a reason why there are so many restrictions. Al die koolstof wat hierdie plante uit die atmosfeer gesuig het, kan in mure vasgevang word vir Suid-Afrikaners desperaat vir behuising. In plaas daarvan word dit in 'n teenproduktiewe siklus verbrand. Want ons moet weet. Welkom terug almal, baie dankie dat julle by ons aangesluit het. Voor die breek het ons gesien dat een van die wêreld se hoogste geboue wat van cannabis gemaak is, hier in Suid-Afrika gebou word. Maar ten spyte daarvan dat 'n plaaslike gemeenskap moontlik het wat die industrie benodig, word ontwikkelaars gedwing om groot hoeveelhede materiaal in te voer vanaf die noordelike halfrond. En daar is 'n paar ander verrassings omtrent hierdie unieke Mpondoland plantvariëteit. Kom ons kyk. Professor David Katerere is deel van die Tshwane Universiteit van Tegnologie en WNR se Cannabis Navorsingsentrum. Ek het hom gevra wat mens moet doen om 'n permit te kry om cannabis wettiglik te kweek. If it's medical cannabis, then they will need to go through the medicine regulator in South Africa called SAPRA. The second regime is the hemp regime, so industrial hemp. And in this case, you would go through the Department of Agriculture. Maar Grieksen Zweni is besorg. Hy is 'n tradisionele dokter en direkteur van die Umzimvubu Farmers Support Network. The new regulation for legal growing cannabis is actually excluding the growers, especially as a person from Pondoland. Die regulasies om hemp aan te plant sluit heininge, sekuriteit en gevorderde toetsverslag en datastelsels in. Hierdie gebied is so afgeleë, ons moes ver die vallei instap en 'n kanoe saamdra om oor die rivier te kom. Al wil sy dit graag nakom, lyk die regulasies vir Jozololo onmoontlik. Ngoba kaloku apha siba abantu sihleli asinambani asinandlela. Sihleli kwesi sigonqo. Asibonakalisa into ke ngoba thina singanalo ukufumana uba singakwazi uba singazenza into nezitshoyo. Ngaphandle uba ke kungenzeka ngokuba sisenzelwa ngurhulumente eze sibe singasentweni siluluntu lalapha. Navorsing wys dat die cannabisvariëteite hier potensieel baie omgewings- en mediese waarde het. Omdat dit al vir eeue lank hier gekweek word, het hulle aangepas en unieke eienskappe ontwikkel. We have land races which are unique
because of the unique places that they're being grown, but also because of the indigenous knowledge that those people who are growing them bring. That makes Africa and South Africa very interesting from a genetics perspective. Die variëteite het aangepas om in uiterste omstandighede van swaar reën tot droogtes te floreer, sonder besproeiing of plaagdoders. Navorsing van die Universiteit van die Vrystaat het ook moontlike unieke mediese voordele in hierdie variëteite ontdek. There are indications and there is some kind of proof that it is beneficial, can be beneficial in cancer, breast cancer treatment. But these studies to confirm that and to solidify those findings are only in a conception stage, I would say. Toe ek rondvra, het niemand geweet hoeveel cannabis hier gekweek word nie, maar Tymon het die uitdaging aangegryp. We are using very basic techniques of measuring out first a certain square of a certain area, then manually counting all the stalks. Om die gemiddelde te kry, het Tymon elke stingel gemeet en geweeg deur 'n skaal te praktiseer uit 'n bankie, ons roeispaan en 'n emmer water. En die resultaat? Gemiddeld produseer elke huishouding hier 8.4 ton stingels per oes. En die 20 tot 60.000 Pondoland boere neem potensieel tussen 190 en 570.000 ton koolstof per jaar uit die atmosfeer op. When it's reversing the global warming effect, I don't see a reason why there are so many restrictions. 'n Groot rede is dat die Pondoland variëteite se tetrahydrocannabinol inhoud dit binne die mediese kategorie laat val. En daarom het jy 'n mediese permit nodig. The license itself is not that expensive, but then you need an upfront cost. Anything from the numbers I've heard in industry, 15 to 50 million rand. When you start talking of millions, it means you're expecting other people to come from other areas and come and take our livelihood. Maar Mazwelibanzi is vasbeslote. Ndiyaziyenza. Xa ndiyazibiza ndinceda apha endlini njengoba ndinabantwana bangaka. Sendibondla ngayo. Mazwelibanzi en Jozololo wil nie deel van 'n onwettige bedryf wees nie en verstaan dat regulasies nodig is om onder meer veiligheid te verseker en misbruik te bekamp. Maar terwyl amptelike prosesse rondom die ontwikkeling van 'n cannabismeesterplan nog aan die gang is, keer huidige regulasies nog enige iemand om selfs die stingels wettiglik van die Pondoland families te koop. Roumateriale wat daarom ingevoer moet word. En ons is al klaar besig om 'n taamlike paar groot projekte te supply met die hempkriep blokke. So dit is ons grootste behoefte aan roumateriaal. Op die oomblik voer ons roumateriaal nog in van Europa af. So you can imagine just how much we are paying to get it out here. Yeah. And meantime, we sit with potential growers who could be brought into this global value chain. Volgens Tymon se berekeninge word daar tussen 334.000 en 1 miljoen ton stingels in die hele Pondoland per jaar geproduseer. As die kwaliteit reg is, kan dit potensieel tussen 233 en 700 miljoen blokke maak, genoeg om tussen 72.000 en 218.000 klein maar topgehalte hemphuise in 'n plek soos Khayelitsha te bou. Al die koolstof wat hierdie plante uit die atmosfeer gesuig het, kan in mure vasgevang word vir Suid-Afrikaners desperaat vir behuising. Mense soos Bossie en Wolf sal dit graag koop as hulle mag. In plaas daarvan word dit in 'n teenproduktiewe siklus verbrand. We're in a country where we need to find creative ways of alleviating unemployment and all of that. Jy weet, ons sit met omstandighede daar waar ons weet die plant, dis goeie omstandighede vir die plant om te groei, en weer ons kennis rondom die plant. And they need to buy a stock to make a bricks, but they're not allowed to buy from Pondoland. This is a stupid idea, it's not a brilliant idea from my side. We could be exporting. At the moment, we're importing hemp and hempcrete, which is a great disservice to the country. The South African money now is going to flow to outside instead of coming to help the poor people in Pondoland. Tot 100 jaar gelede een van ons waardevolste en mees gerespekteerde plante.
Dink net as die plant weer daardie gerespekteerde posisie in die samelewing kan inneem. Dink net as slimme regulasies die struikelblokke vir Pondoland-gemeenskappe uit die weg kan ruim. Dink net, in plaas daarvan om klimaatsverandering erger te maak, kan die boubedryf tonne koolstof uit die atmosfeer uit opneem. Dink net, in plaas van groot gate in die grond om klei, sand en grys uit te grawe, kan ons boumateriaal aanplant. Dink net, in plaas van sinkhuisies kan mense in ons land in kwaliteithuise bly. Dink net, in plaas daarvan dat mense soos hierdie soos kriminele behandel word, kan hulle 'n goeie bestaan maak deurdat hulle 'n bydrae lewer tot gesonder blyplekke, 'n gesonder ekonomie en 'n gesonder omgewing. Hayi, into endirhalayo ngoba ndimdala ndirhala umzi. Ndiwakhe ube mhle. Soos ek vroeër genoem het, daar is baie om oor te dink met hierdie storie. 'n Bouindustrie wat 'n positiewe omgewingsvoetspoor nalat. Wat dink jy van die potensiaal wat hennephuise inhou om ons behuisingskrisis op te los in Suid-Afrika? En wat van die regulasies wat waarskynlik die gemeenskappe uitsluit wat moontlik presies het wat die industrie benodig? Wel, laat weet ons wat julle dink. Ons hoor graag julle idees op ons sosiale media kanale. Maar op hierdie oomblik is dit tyd vir 'n breek. Ons is nou weer terug.